Baie geluk met jou verjaarsdag. Solidariteit jeug. Ek is Javai Dreyer. En ek is Kevin Maré. Ons sien baie uit om die nuwe graad 8 van volgende jaar op te lei en deel te maak van die skool, dat hulle ook eendag by sulke goeie geleenthede soos die kan wees. En ons sien uit om 'n goeie voorbeeld te stel deur hard te werk aan die skool en die skool 'n beter plek te maak. Hallo julle, ek is Von, ek is in Hoërskool Monument. Ek sien uit vir 'n great jaar volgende jaar, as gevolg van al die uitdagings wat ons gaan kry en hoe ons gaan saamwerk as 'n span om die skool te verbeter in 'n positiewe manier en om die kinders rondom ons te beïnvloed en hulle op die regte pad te lei vir volgende jaar. Hallo julle, ek is Nadia de Souza en ek is uit Hoërskool Monument. Ek sien bitter graag uit vir volgende jaar vir al die gees wat ons as 'n skool gaan hê en al die uitdagings wat ons saam gaan aanpak en saamwerk as 'n span. Hallo, ek is Ruben. En ek is Kylie. En ons is baie opgewonde vir hierdie 2024 jaar wat vir ons inhou, want ons het ongelooflike idees wat ons met ons graad 8's wil maak en idees wat ons wil doen om die skool net te verbeter vir volgende jaar en net 'n amazing jaar te hê. En ons kan net nie wag om te sien wat die skool vir volgende jaar vir ons inhou nie en al die uitdagings. Ons weet dit gaan groot wees, maar ons kan dit handle.